Openbaring 4 verse 1 tot 11. Wonderlike gedeelte, wat ons nooi om in die teenwoordigheid van God te kan kom staan. Maar ek wil hierdie een gedeelte aanhaal daaruit is. Dis die ouderlinge, en elke keer wanneer die lewende wesens heerlikheid, eer en dank toebring aan hom wat op die troon sit, wat tot in alle ewigheid lewe, met ander woorde eer aan God, aan Christus, dan kniel die 24 ouderlinge voor hom, wat op die troon sit, en aanbid hom, tot in alle ewigheid. Hulle lê hulle krone neer, hulle lê hulle mag neer. Hulle kom en erken dat hulle niks is voor God nie. Ons kan onsself so op ons eie troontjies plaas. Ons kan so dink dat ons iets is, of dat ons oulik is, of wat ook al is. Ons dink so baie van onsself. Vandag wil ek saam by jou pleit, en ek wil, jy moet saam met my bid. Gaan op ons knieë, kom ons buig voor God. Kom ons buig voor die wil van God. Nie die wil van myself of die mense nie, maar voor God. En kom ons word, soos die ouderlinge, niks nie. Kom ek lê alles wat ek het, alles wat ek is, voor God, voor sy voete. En kom ek aanbid hom, vir wie hy is.